Nederland, spreek my aan. 1. Nederland, omhul my in al u ingewikkeldheid. U roep my en bind my voorouers se naam in 'n ketting. U herinner my aan pyn, rooi. 1. Een van die wortels waaruit my taal groei. Tweeling van my taal, of miskien neef, sou beter wees. Die ek en die ek. 2. Ons digters het u land besoek en geskryf. Eybers, ek bedank jou. Net soos Eybers is Nederlandse taal my ma. Jy bied die eerste rededele aan. Nederlandse stop nie. Dit buig, dit dwaal nie af nie. Dit inspireer en huisves ons. Dit verstaan my taal meestal. Dankie, Eybers. 3. U skrywers spreek my gedagtes uit, alhoewel hulle so ver is. Ander naby. Antananarivo kon my nou. My siel, jou woorde weeg. Net soos jou woorde jou identiteit omhels, verwys jy na my. Ek roep jou aan. Antananarivo kon my nou. Ek voel gesien deur u vreemde woorde. Ek het liefde vir u woorde. U bring Nederlands voor my deur. Ek vra ook of die projeksies van die samelewing op my werklik is of nie. Ek protesteer. Ek dank u, Simone Antananarivo. Ek dank die taal waarin u gedagtes ontwikkel. Want ek sê ook, ek is 'n toevoeging. Slot. Nuwe Haarlem, ek vrees, 'n ongeluk was dit. Nederlands kom, dit bring kultuur mee, maar dit bring ook pyn. Dit bring taal. Ek sien jou nog steeds as 'n ma oor Nederlands. Al as ons kulture so wyd verskil, al begryp u nie meer my taal nie, ek verstaan jou. Oor Nederlandse taal, op u sou ek wil bou. Verlaat my nimmer meer. Ek erken vir jou die moeder van my taal. O, Nederlandse taal, ek spreek jou nou aan.